Goeiedag allemaal, wonderlijk om weer samen te kuier. Ek weet niet waar jullie is in die wereld nie, maar hier waar ons is, is het papnat, het reën lekker. Op andere plekken is die reën baie gevaarlijk, maar ons denkt ook aan hulle wat dier hier die reëns in die wereld, reg oor die wereld beïnvloed wordt. En ons gaan die Here vra om ook vir julle daar uitkomste te geven. Ons het geweldige klompie, wel baie gebedsversoeken vandaag en ik wil graag voor allerlei mensen bid vandaag. En daarna gaan ik een kort woord met jullie deel, net een gedachte. Want het is ons paasfeest en ons het vanavond ons tweede laatste dienst. Morgenochtend is het ons laatste dienst. En ik wil graag een beetje tijd spandeer ook daaraan. Maar in elk geval, ons is vandaag bij elkaar en ik zeg jou bye bye, dankie dat ons kan saam kuier. My naam is Pieter van Wyk. Als het de eerste keer is vandaag wat je naar mij luistert, bye dankie dat je tijd afstaan om een beetje naar mij te luisteren. Ik hoop en vertrouw dat die woord van de Here jou zal stig en dat die woord van de Here jou zal kracht geven. Op hierdie groepie praat ons niet ons eie sieninge nie, ons praat die woord van de Here. Ons praat die waarheid, ons deel die waarheid met elkaar en ons weet dat Jezus Christus het werkelijk waar gesterwe zodat ons in de eenheid kan inkomen. En zijn gebed was geweest dat ons in de eenheid zal wees. Zoals het ook nou vandaag de eerste keer is wat je luistert, wil ik voor jou sê, dis waar we het gaan hier. Ons soek eenheid onder die lichaam van Jezus Christus. En ons wil een wees in die Here als die Here ons kom haal. Ons het nou gister gezien dat als ons in de eenheid is, sidder die duivel. En ons weet ook hoe die duivel kom om die eenheid te verskeur tussen die kinders van die Here. Hy gebruik die Bijbel. Hy gebruik die woord van die Here. Ek sien dat al reeds weer iemand afgegaan, nie gegroet nie, nie gesê waarom hulle afgaan nie, maar dis hoe die duivel maar werk. Hy probeer mense altyd uit mekaar uit, in plaas van om in die eenheid te trek. Dis nie sy doelwit, en sy doelwit is om mense te verwoes, en mense se verhoudinge te verwoes. En die hoofsaak is dat Jezus het gesterwe, zodat sy lichaam in die eenheid kan wees. En dis waar het vir my gaan. Dit gaan ek is in dankbaar dat Jezus gesterf het, maar ons gaan môre sy opstanding vier, prijs die Here, maar hy het gesterf sodat ons in die eenheid kan wees. So die bloed van Jezus het nie net ons sonde skoon gewas, ons versoen, ons genees, ons vrygemaak nie, maar Jezus se dood op die kruis het ook plaasgevind vanweë die erns van die eenheid van ons as die lichaam van Jezus en ons in die eenheid met God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Dis absoluut waaroor dit gaan. Ek is dankbaar dat ek vandag saam met julle kan wees en ek is werklik waar. Ek is bly ons is nog saam en dat die Here ons saamhou. Kind van die Here, kom ons bid. Ek weet of ek myself bekend gestel het, maar maak nie saak nie. My naam is die belangrike, dis die naam van Jesus wat belangrik is. Maar as ek nou nagelaat het om te sê wie ek is Pieter van Wyk. My telefoonnummer is 0724091885. Ons het die hele klompie mense waarvoor ons wil bid. Nou kom ons bid vir mekaar en daarna een kort woord. Net iets hier, een gedachte wat ek met jou wil deel. Onthou ons is nou bezig om dit wat ons die afgelopen paar weke en maanden geleer het op te som. Zodat ons kan oorgaan na ons volgende stap toe. Want ek weet, dat as ek weet wie Jezus is, sal ek weet wie ek is. As ek meer kennis van hom het, sal ek meer kennis van myself hê. Want dis wie ek is. Ek is 'n seun van God. En as ek God leer ken, dan leer ken ek myself. Want ek het sy goddelike natuur, jy het sy goddelike natuur. Ons is voortgebring deur die Here, ons is uit God gebore. Maar kom ons bid net eers saam vir al hierdie mensies. Adel Wasserman, wat hewige pyn het, dat die Here hy pyn sal wegvat. Dan het Driekie gevra om te bid vir Ben Du Plessis en Annetjie van der Linde se dienste wat plaasvind hierdie eerskomende week wat voorlê. Ons wil bid vir die familie vir krag dat die Here naby sal wees in hierdie tyd van beproeving en hartseer en alles wat daarmee gepaard gaan. Ons wil bid vir Roy Olivier se moeder Kitty in Bloemfontein, moederkie is baie, baie siek, en ons gaan God vra om haar te help. Ons wil bid vir Johan Howard, wat baie siek is, suikersiekte, het om blind gemaakt in die een oog, en hy kry baie swaar, en dan verkryk Bawise, die hartaanval gehad,
dat die Heere hom sal help, en dan Kathy Miller, wat in geweldige pijn verkeer, en dan Ina en Ben, wat nie van hulle longontsteking en hulle pijne verlos kan word nie, dat die Heere God daar sal ingryp, en dan vir Annette Skemper, dat die Heere haar sal help en uitkomst sal gee, ook in haar lewe. So hart tot hart, kom ons bid saam, daarna een kort woord, een gedachte wat ek met jou wil deel, en dan praat ons weer maandag aan saam. Vader, ons kom na u toe vandag in die naam van Jesus. Here, u is waarlik ons God en ons erken geen ander nie. U is die Heiland, u is die Here van die leerskare, u is die Alfa die Omega, die begin en die einde. En ons lief u, Here, ons lief u woord, ons lief u stem en ons prys u vir die genade wat ons ontvang het. Here, ons sal bid vandag vir Adele Wasserman. Ons sal bid vir die familie van Ben Du Plessis en Annetjie van der Linde. Ons sal bid vir vertroosting en krag. Ons sal bid vir Kitty, moederkie Kitty Olivier Bloemfontein. Die Here, krag sal oor haar laat loskom en haar genees en haar sal help. Ons bid vir Johan Kry, Kathy, Ina en Ben en vir Annette. Ons bid vir hart tot hart, smeek God vandag, Here, openbaar u self in en deur genade aan elke een van ons. Laat ons die werklikheid van u lewe in ons sal ervaar. Here, want u is nie 'n feeverhaal nie. Ek lees nie 'n storieboek, Here, as ek die Bybel lees nie. Ek lees geskiedenis, waarhede wat plaasgevind het en dit wat nog gaan plaasvind, die waarskuwings wat daarmee gepaard gaan. Here, want u woord is God se woord en die woord het vlees geword. Onder ons kom woon, Vader, u het hom gestuur. Daarom ag ons u woord as die hoogste gesag en u woord sê alles wat ons in u naam vra, sal u vir ons gee. Daarom bid ons vir hierdie mensies, bid vir hart tot hart, bid vir elke man en vrou reg oor die wêreld. Bid vir KwaZulu-Natal, bid vir daai mense, bid vir Australië, Here, oralste waar die natuur besig is om amok te maak en verwoesting te saai, ons vra u hand oor u volk en u kinders in Jesus naam. Here, ons wil bid vir die oorlog in Rusland en Oekraïne. Here, ons kan sien waantoe dit gaan, ons weet waantoe dit gaan, u weet waantoe dit gaan, maar ons wil bid, Here, nogtans, dat u wil geskied en die hand oor ons allemaal sal wees, want moeilike tye lê voor, swaar tye, Here, en ons weet dis die eindtyd, maar daarom vra ons nogtans, Here, bewaar en beskerm ons in hierdie tye van benoudheid. Dis ons kinderlike gebed vandag, in die naam van Jesus, en al die kinders van die Here sê amen en amen. Wat 'n voorreg, om elke dag die woord van die Here te kan oopmaak, God se stem te kan hoor, te hoor wat sê die woord, is my wonderbaarlik. Ons leef in 'n tyd waarin God besig is om sy plan tot uitvoer te bring. Wonderlik, sy plan tot uitvoer te bring. Die liggaam van die Here sal een wees. Daar sal nie 'n verdeelde liggaam in die oospoort ingaan, Jesus tegemoet in die lig nie. Ons sal waarlik een wees, uit God gebore, een familie, een geslag, Godse geslag, prys die Here se soete naam. Ons wil in herinnering roep alles wat ons die afgelope tyd geleer het. Ek was vandag by 'n manne diens en een van ons pastore daar bedien, pastoor Jannie. En toe hy nou klaar bedien het, toe sê ek vir man, nou het jy my meer bekommerd as voorheen. Want hy het iets gesê wat my laat besef het hoe nodig dit is, dat ons man en vrou ons identiteit in die Here sal 'n uitgemaakte saak maak. God het ons geroep as man en vrou om in die ewigheid saam met hom as konings te regeer en saam met hom te wees. En ek is opgewonde aan die een kant om my identiteit in die Here vas te maak, weet wie ek is, weet wie God my as geroep het, wat ek moet doen, waarheen ek moet gaan, en so bid ek dat elke man en vrou op hart tot hart ook tot daardie besef sal kom, dat God het ons geroep
ons als die familie van die Here, uit God geboren, broers en zusters, mannen en vrouwen van die Here, om voor God iets te betekenen in hierdie eindtijd. Ons weet dat God bezig is om zijn kerk voor te bereiden voor zijn Seun se wederkomst. Ons is bezig om vaste spijzen, manna uit die hemel te eet. Ons is bezig om die woord van God te onderzoek. Ons is bezig om die waarhede van God te vat en ons eie te maak. En ek wil vandag begin en ek wil vandag vir jou sê, kind van die Here, kom ek en jy, besef wie ons is. God het mij als een man geroep om julle te bedien. God het jou als een vrouw geroep om dalk ook te bedien, of net een moeder te wees, of wie ook al, en wat ook al die Heer jou voor geroep het. Maar saam, collectief, is ons die lichaam van die Heer. Ons is gelijk in Christus. Daar is een eenheid in Christus, waaraan ons deel het. En ons is allemaal kinders van die Heer, bloedgewas, en ek dank God daarvoor. En kind van die Heer, ek wil vandag begin op som, soos ek gesê het. Wie is ek? Wie is jij? Wie is ons? Dan wil ek sê, in die eerste plek, is ek een seun van die Almachtige God. Jij is, als jy een dame is, een dochter van die Almachtige God. Ek en jy saam is kinders van die Almachtige God van die heelal. Ons is uit hom gebore. My identiteit en jou identiteit lê nie op 'n kerkregister vasgelê nie. Ek behoort nie aan my identiteit kom nie vanuit 'n denominasie of 'n kerkorganisasie. Nee, my identiteit, jou identiteit kom van God af. Ons is sy kinders. Ons is sy geslag. Ons is die seuns en die dogters van die Here. Die Bybel leer my in Johannes 8, Romeine 8 vers 14 die volgende. Die Bybel sê daar, want allemaal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Ek word deur die Gees van die Here gelei. Nou hier is 'n baie, mag ek het noem, mag ek het sê, 'n grys area. Want allemaal dink hulle word deur die Gees van die Here gelei. En in al die gevalle is dit nie die waarheid nie. In al die gevalle is dit glad nie die waarheid nie. En kind van die Here, ek wil vandag vir jou sê dat die Gees van die Here lei binne in die woord van God. Hy lei nie buite die woord van die Here nie. En onthou, dis waaroor ons so lank gesels het, nê? Ons moet weet dat ons weet dat ons die woord moet ken. Want die woord sal ons leer of dit die Gees van die Here is wat ons lei. Want die Heilige Gees sal niks vir ons gee of aan ons verkondig as hy dit nie by Jesus gekry het nie. Dis wat die Bybel my leer. Die Heilige Gees ondersoek al die dieptes van God. En hy kom en hy openbaar dit aan ons, wat ons moet weet om die saligheid te beerwe. En die Heilige Gees sal nooit buitenkant die waarhede van die nuwe verbond beweeg nie. Absoluut nie. Want die Heilige Gees is 'n nuwe verbondsbelofte. Die Heilige Gees was beloof onder die nuwe verbond. Baie mense sê vir my, maar kom ek verduidelik dit vir jou so. In die ou verbond was die Heilige Gees van tyd tot tyd vaardig op mense. Van tyd tot tyd. Wanneer God iets wil doen, wanneer God iets wil sê, wanneer God met die mens in kontak wil kom, het hy 'n profeet gebruik. Hy het die profeet gesalf en daai profeet het dan tot die volk van die Here gespreek. As hy klaar gepraat het, dan die Heilige Gees sy werk klaar gedoen. Dis maar so. Dan weer op 'n dag en 'n tyd, dan sal die Gees van die Here weer op die mens kom en die mens kom en sê so spreek die Here. Onder die nuwe verbond
het ek en jy die Heilige Gees, niet van tijd tot tijd nie, maar 24/7. Daarom sê ek, die belofte van die Heilige Gees is een nieuwe verbondsbelofte. Dis wat ik in Jeremia leer, dis wat ik in Esegiël leer, dis wat die woord van die Here my leer in die Nieuwe Testament, een nieuwe verbondsbelofte. Kom, ek sê vir jou wat sê Galatiërs. Die Bijbel sê in Galatiërs die volgende. Ek lees vanaf vers 13, Galatiërs 3. Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet dier vir ons een vloek te word, want daar is geskrywe, vervloek is elkeen wat aan hou dan, sodat die seun van Abraham naar die heidene kan kom in Christus Jezus, en dat ons die belofte van die Gees, die geloof kan ontvang, die belofte van die Gees. Handelinge 2 sê vir my die volgende, en ek lees vanaf vers 37. Toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref en het vir Petrus en die andere apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergeving van sondes, en julle sal die gave van die Heilige Gees ontvang, want die belofte kom julle toe en julle kinders en allemaal wat daar ver is, die wat die Here onze God naar hom sal roep. Prijs die Here. So hierdie belofte is onsinne. En als ons dier die Gees, hierdie Gees gelei word, wat Jezus uit die doodheid opgewek het, dan is ons kinders van God. As hy ons, want hy gaan ons lei in die waarheid. Dis wat die Bijbel my leer. Die Bijbel leer my is die Gees van die waarheid. Jy sê, hy kan nie buiten die waarheid beweeg nie. Hy kan nie, want hy is die Gees van die waarheid. En ek wil net gou soen toe blaai en het net in herinnering roep, van baie mense enige wou na my toe gekom en hy sê nee, die Heilige Gees lei hom so en so, sê ek, wow. Ek kry nie dit wat jy nou vir my sê in die Bybel nie. En dis die toets, kind van die Here, dat as jy sê, dis die Gees van die Here wat jou lei, dan moet jy een ding weet, dat hy in die waarheid jou sal lei. Hoor wat sê Jesus, hy is toch die weg, die waarheid en die lewe. Die Bijbel sê in Johannes 14 en ek lees vers 25, dit het ek tot julle gespreek terwijl ek by julle bly, maar die Trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sê julle alles leer en julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Die Bijbel noem hom die volgende, Johannes 16, ek lees vanaf vers 13, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek in die toekomstige dinge aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. So die Heilige Gees praat nie uit homself uit nie, hy lei ons ook nie in homself nie, hy lei ons in die waarheid en hy spreek dit wat Jezus vir hom gee om te spreek. Soos Jezus gekom het om die Vaderse wil te doen, soos die Heilige Gees hier om ons in die waarheid te lei. Jezus is die waarheid, die woord van God is die waarheid, enige iets buiten dit is nie die waarheid nie. Dan die tweede deel van kind van God wil ek met jou deel en vir jou die volgende sê. En hierby gaan ek volstaan vandag. Onthou, jy is een kind van die Here, jou identiteit is in God. Die Bijbel sê, Johannes 1 vers 12, maar allemaal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag, die authority, die reg, die voorreg, die kracht gegee, om een kind van God genoem te kan word. Aan hulle wat in sy naam glo. Ek gaan het weer vir jou lees. Maar allemaal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee, is exousia, is die Griekse woord. Dit is gesag, dit is autoriteit, dit is voorreg, dit is mag, kracht, om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Ek het die reg, jy het die reg, jy het die gesag, jy het die autoriteit, jy het die voorreg, jy het die kracht, jy het alles, en die mag, om een kind van God genoemd te word. Dis wie ek en jy is. Ons is nie sondaars nie. Dis een leuen uit die put van die hel. Dis een leuen. Ek was een sondaar. Ek is nie meer een sondaar nie. Jy was een sondaar. Jy is nie meer een sondaar nie.
Dink jy vir een oomblik, Jesus het gister, het ons het gevier, die kruisiging, daar die bloedprys betaal, daar die krachtige bloed vir ons gestort, wat ons vir ewig verlos en versoen met de levende God. Dink jy dat hy al daar die deur gegaan het, zodat ek en jy diezelfde moet bly? Het hy nie juist gesterwe, zodat ons kinders van God kan word nie? Ja, hy het gesterwe, zodat ons kinders van God kan word, nie om sondaars te bly en die sonde te dien nie. Ek en jy het identiteit. Ons identiteit is in Christus. Ons is seuns en dogters van God. Vader, baie dankie, dat ek vandag kan verklaar, ek is een seun van God. Ek het Jesus aangeneem, en deur daar die aanneming, het hy my mag gegee, om een kind en een seun van God genoemd te kan word. Vader, ek dankie, dat u Gees ons lei, want dis die bewys, dat ons u seuns en u dogter is. Lei ons verder in die hele waarheid. Ek weet die Heilige Gees sal nie buiten die waarheid gaan nie, Vader. Ek weet het, want hy en u en die Seun is een. U is ons God, Elohim, Vader, Seun en Heilige Gees. En Gees van die Vader, dankie dat u ons in die waarheid lei. Tot verheerliking van die naam van Jesus bid ons. En ons prys u daarvoor in Jesus naam. En al die kinders van die Here sê Amen en Amen. Tot ziens, tot maandag aand.